dan moet jy kies, net soos Jesus ook moes kies om te vergeef. Ek kies om soos hy te sterf, dat die om jou kan leef. Die liefde is nie makkelijk nie, as alles om jou donker raak. Leef ware liefde en vergifnis en die keuse wat jy maak. Ek groet julle in die naam van God wat vir ons keuses gee. Ek groet julle in die naam van Jesus wat God se keuse vir jou is. Groet die naam van die Gees van God, wat hierdie Jesus keuse in jou lewe 'n werklikheid maak. Kom ons lees uit Galasiërs 5 vers 13. Ek lees uit die 2020 vertaling. Julle broers is toch tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik, sodat dit aanleiding gee vir die vlees nie, maar dien mekaar deur liefde, want die hele wet word in een uitspraak vervul. Jy moet jou laaste lief hê soos jouself. As julle mekaar byt en verslind, pas op dat julle nie deur mekaar verorber word nie. Ons het vanoggend almal saam gebid, die gebed wat Jesus ons almal geleer het. Onse Vader. En daarom wil ek hê dat julle ook hierdie Woensdag sal weet, dat God bo alles ons Vader is, maar ook die een is wat oor ons lewens regeer. En daarom is daar geen regering wat tussen my en God sal staan nie. As ek moet 'n keuse maak tussen mense en God, is die keuse klaar gedoen. Ek kies God. En as dit my lewe kos, dan is ek gewillig om dit te gee. Want ek kan en ek sal God nie prys gee nie. Nooit, ooit nie. En dis op die punt waar ons nou staan. Woensdag gaan dit uiteindelik ook oor God. En enige party wat God nie erken nie, kan ek nie voorstem nie. Nooit, ooit nie. Ek kan nie vir 'n goddelose party stem. Nooit, ooit nie. Nou, dis nie vir my nodig om te sê dat ons op 29 Mei, wat almal betref, na 94 die belangrikste verkiesing is wat ooit sal en gaan gebeur. Ek sê dit nie, almal sê dit. Want ons land het by die plek uitgekom waar ons by die afgrond gekom het. En daar kan nie meer 5-6 jaar gewag word dat dit wat stikkend gebreek is heel gemaak kan word deur dieselfde regering wat ons nou het. Want hulle wat stikkend breek, kan nie heel maak. Hulle wat afbreek, kan nie opbou nie. En dis waar ons by uitgekom. En daarom is ons dankbaar dat ons nog steeds in 'n demokrasie glo. En 'n demokrasie beteken dat die mens regeer. Dit beteken nie 'n politieke party regeer. Jy en ek is die regering. Ons is
die persone wat die verskil in ons land moet maak. Demokrasie. Die volk praat. Die volk doen. En ek en jy moet dit nooit vergeet nie. Ongelukkig beteken demokrasie die meerderheid regeer. Dit is wat demokrasie beteken. Maar dit beteken ook dat die minderheid moet beskerm word. As mense 'n demokrasie gebruik om te heers sonder om mense te beskerm, dan het hulle demokrasie nie verstaan nie. En daarom glo ek dat ons as minderheidsgroep ook ons stem sal uitbring en vir mense sal kom wys dat ons glo in God, wat uiteindelik die koning van konings is, deur sy seun Jesus. En daarom kan ons nie meer kies vir 'n magbeluste party nie. Ons kan nie meer stem vir 'n regering wat korrup is nie. Ons kan nie meer stem vir kaderontplooiing waar mense in posisies aangestel word wat nie bevoeg is en uiteindelik die land verwoes en vernietig nie. Ons kan nie meer nie. Ons kan dit nie toelaat nie. En daarom hoop ek elkeen van julle wat hier sit, gaan woensdag stem met 'n gebed in jou hart. En altyd onthou dat Romeine 13 vers 1 sê, elke mens onderwerp hom aan die owerhede wat oor hom gestel is. Gelowiges glo dat God mense aangestel het om te regeer. Ons glo dit. En daarom behoort elkeen wat in 'n regeringsposisie is, moet weet dat ons, as kinders van God, glo dat hulle deur God aangestel is. En as hulle nie in God glo nie, dan kan ons hulle nie onderdanig wees nie. Want ek moet God meer gehoorsaam wees as mense. In die eerste plek, een keuse, onthou dit gaan vanoggend, een keuse wat saak maak. Een keuse sal jou lewenswyse bepaal. Hoor mooi, 'n keuse sal jou lewenswyse bepaal. En daarom in Genesis 2 vers 16 kom God en God doen aan die mens die wonderlike ding om aan 'n mens 'n keuse te gee. God sê ek het nie 'n mens gemaak soos 'n stok in 'n blok nie. Ek is nie 'n God wat jou rondskuif soos 'n pion op 'n bord nie. Ek gee aan jou keuse. Hy sê vir die eerste mense, julle mag van al die bome eet. Al die bome, behalwe die een boom. Die boom van kennis van goed en kwaad. As jy dit kies, dan kies jy dood. Want dan bring jy deur jou keuse dood in die wêreld. En jy ken die res van die verhaal. Jy sien, die mens is mislei deur die vyand, deur te sê dat as jy hierdie boom eet, weet God dat jy soos hy gaan wees. Met ander woorde, julle gaan God wees. En weet jy, 'n magsbeluste mens, 'n mens wat net mag soek en nie diens, nie moet mooi luister, iemand wat mag soek sonder diens, word self 'n afgod, word God in sy oë. En dan bring hy dood, verwoesting. Die oorloof van die wêreld is begin deur mense wat God geword het. Al hulle name kan jy na gaan kyk. Hulle het in 'n magsposisie gestaan en God geword. In 'n verwoesting gesaai wat vir jare en jare nie reggemaak kon word. Jy sien, God het ons soos hy gemaak. Ons is na beeld van God gemaak. Ons is soos God. Ons is nie God nie. Maar ons het die wonderlike voorreg om te kan lief hê soos God. Ons het die wonderlike voorreg om te kan omgee soos God. Ons het die wonderlike voorreg om te kan vergewe soos God. En nou gaan ek iets sê wat jy asseblief moet nou in jou binneste gaan vashou, julle jong mensies wat hier is vanoggend. Hou dit vas wat ek nou sê, want wat ek nou sê is 'n belangrike ding wat ek sê. 'N God sonder liefde en sonder omgee is 'n nie God. Nee? 'N God wat nie lief het en omgee nie, is 'n nie God.
Want 'n afgod beteken 'n nie god. En ons glo nie in die god nie. Ons glo in 'n god wat lief het en wat ons omgee. En daarom moet ons weet dat die boom van kennis van goed en kwaad is nie net 'n boom wat vir jou wys wat sleg is nie, maar wys jou wat goed is. Jy sien, jy kan nie weet wat sleg is as jy nie weet wat goed is nie. Verstaan jy? Sonder goed kan daar nie sleg wees nie. Sleg wys vir jou wat is goed. So die twee is afhanklik van mekaar, goed en sleg. Daar's reg en verkeerd. En so lank 'n mens in 'n land is waar goed en sleg dieselfde ding word, word het chaos. En Jesus kom in Matteus 7 vers 16 en 19 en hy sê 'n belangrike ding. Hy sê, weet jy wat? 'n Boom sal aan sy vrugte geken word. 'n Slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. 'n Slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie, maar 'n goeie boom kan die slegte vrugte dra. U sien, aan die vrugte word 'n mens geken. En daarom moet jy gaan kyk rondom jou. Na mense wat goeie vrugte dra en mense wat slegte vrugte dra. Slegte boom of slegte vrugte is mense van korrupsie, selfsug, leuns, verkrachting, moorde, bendes, syndikate. Dis die vrugte van mense wat 'n slegte boom is. Hoekom? Nie omdat ek sy sleg nie, sy vrugte sê hy sleg. Verstaan jy? Maar 'n goeie boom. 'n Goeie boom, Romeine 12 vers 9 sê, 'n goeie boom dra die vrugte van liefde, respek, hardwerkendheid, help mense wat swaar kry, is nederig, mense dien, doen goed aan ander. Dis die goeie vrugte. En dit maak die boom goed. Die goeie boom dra goeie vrugte en die slegte boom dra slegte vrugte. En daarom moet ons weet, die keuse wat jy maak, gaan jou lewe bepaal. Hoe jy leef. En ons moet rond ons gaan kyk, hoe leef mense? Nie wat sê mense nie. Nie wat beloof mense nie. Wat lewe mense? Want dis die vrugte. En gaan kyk na die persone wat leiers wil wees. Hoe leef hulle? Hoe leef hulle? Die tweede is, baie belangrik, 'n keuse sal jou bestemming bepaal. In Genesis 12, kan jy gaan lees, het God vir Abraham geroep. Hy sê vir Abraham, ek roep jou om uit jou land uit te gaan, uit jou mense, weg van jou mense af, na die land wat ek jou sal gee, en ek gaan jou 'n seën maak vir die nasies. Hy roep Abraham om 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Hy vat hom weg uit die Ur. Jy kan maar gaan lees van die Galdeërs, was 'n goddelose land. Hy vat hom weg en hy sê, ek vat jou na 'n plek toe, waar jy gaan die verskil maak. Onthou, dis nie 'n plek nie wat 'n verskil maak nie. Dis nie 'n regering wat 'n verskil maak nie. Dis mense wat 'n verskil maak. En Abraham het 'n verskil gemaak waar hy geroep is. En jy weet, en ek wil nou nie geskiedenis praat nie, ek praat ook nie politiek nie. Die wat sê ek praat politiek, kan nou maar huis toe gaan, want dis nie wat ek doen nie. Die kerk het ook die verantwoordelikheid om die woord van God te verkondig met die waarheid. En dis die waarheid. En daarom sê die geskiedenis dat Jan van Riebeeck het aan die Kaap gekom. En wat was die eerste ding wat hy gesê het? Ons is in hierdie land om die woord van God te verkondig. Dit staan daar, sy toespraak. Hy het gesê ons nie naartoe gekom te kom vat nie. Ons het hier naartoe gekom om te gee die evangelie van Jesus. En ongelukkig het dit gebeur, maar dit het ook nie gebeur nie. Die geskiedenis vertel van ons sendelinge wat uitgegaan het en wat kerke gebou het en hospitale gebou het en hulle het skole gebou en 'n verandering gebring, maar dit word ook vertel van hoe dat mense die mag misbruik het en mense begin gebruik vir hulle eie voordeel. En weet jy wat gebeur? Die belofte van Jan van Riebeeck het platgeval. En daarom moet ons nou weer gaan kyk. Ons kan nie toelaat dat 'n ideologie, 'n politieke ideologie, mense se lewens vernietig nie. En ek wil dit nou duidelik sê, dit is daar, mense luister na hierdie boodskap, en ek sê dit baie duidelik, as enige politieke party se ideologie waarin hy glo, mense se lewens vernietig, dan is hulle goddeloos.
was hulle godloos. En dan kan ek nie deel word van die partij nie. En dat het gebeur. Abraham en Lot het saam getrek en hulle het baie geld gemaakt en het was soveel geld dat hulle gesê het, ons kan nie saam bly nie, want jy weet het ook geld. Baie geld. Begin oorlog. Die meeste oorlog het gegaan oor geld en goed. En Abraham en Lot skei. Want Abraham sê vir Lot, kies jy eerste. En Lot kies wie? Hy kies die Jordaangebied, die mooiste en die, wat alles, wat die oog sien wat mooi is. En wat kies Lot? Lot kies Sodom. En Abraham sê, ek kies wat God vir my gegee het. En die ken die verhaal. Dat Lot se keuse word 'n verwoesting. Hy moes vlug vir sy keuse. Hy en sy gesin moes gevlug het vir sy keuse. En Abraham het gebly waar God hom geplaas het. En ek wil vir jy sê, ek hoop net jy's op 'n plek waar jy sê, God het my hier geplaas. Pas op dat jy nie thuis raak in Sodom nie. Want as jy eers by Sodom thuis raak, as jy in hierdie wêreld se goddeloosheid thuis raak, dan word jy deel van Sodom en uiteindelik deel van verwoesting en vernietiging. Sien God wat verwoes nie, sien God wat vernietig nie. Dis sonde wat verwoes, dis sonde wat vernietig. En daarom die keuse wat jy maak, gaan ook jou bestemming bepaal. En daarom wil ek net by die plek uitkom, 'n keuse wat jy maak, gaan ook jou gesinslewe bepaal. Joshua 24 vers 15 staan Joshua voor die volk, wat hy gelei het hier die woestijn. Hy het die beloofde land ingelei, Joshua. Hy is 'n ou man, hy staan voor sy volk, en sy volk het hulle rug gedraai teen God. En Joshua staan voor die volk, en wat sê hy? Julle kan kies wie julle wil dien, want julle het afgode gekies. Want 'n afgod is 'n mensgod. Want ons skep God, 'n mensgod. En 'n mensgod is 'n afgod. God kan nie geskep word nie, God is. Nee, luister. Jy moet nie God skep nie, jy moet God dien, wat God is. 'N afgod moet geskep word, hy moet gemaak word, en as jy moeg is vir hom, dan gooi jy hom weg, en dan vat jy volgende een. Maar weet julle wat Joshua sê, julle kan kies wat julle wil dien, ek en my huis, ons sal die Here dien. En die volk op hulle knieën geval, en gesê, ons wil ook die Here dien. My boetie, en my sissie, luister na my, dit het tyd geword vir Joshua's, en Josefinas, om op te staan, en te sê, julle maak wat julle wil, maar ek in my huis, ons gaan die Here dien, ek sal nie buig, voor mensgemaakte gode nie, en die drie mensgemaakte gode, is geld, goed en genot, die mense buig voor geld, hulle buig voor genot, hulle buig voor goed, en hulle gee hulle lewens daarvoor, en daarom het tyd geword, dat ons soos Noag maak, ons moet 'n ark bou, wat het Noag gemaak, 'n ark vir sy gesin, want God sê, gaan allemaal uitwis, wat 'n goddelose lewe lei, en jy ken die geskiedenis, dat Noag het vir sy gesin 'n ark gebou, en hulle is beskerm, en ek en jy, moet gaan weer 'n ark bou, waar ons gesin veilig voel, en weet, hier word die Here saamgedien, en die regering sal dit nooit, luister mooi, sal nooit staande bly, teen gesinne, wat saam die Here dien, gesinne wat saam, want weet jy wat, ons is so sterk soos ons gesinne, en op die oomblik lyk ons gesinslewens nie goed nie, en daarom, 'n keuse gaan ook jou kinders se toekoms bepaal, en ek is so bly, dat ek sien, daar is nou skole wat opstaan, weet jy, in die skole mag jy nie meer enige godsdienst bedryf nie, maar wie wat doen die skole, hulle staan op, hulle sê, ons sal nie buig nie, daar word Bybel gelees, daar word in die saal, word daar nog maandag, word daar gebid. As skole wat staan vir hulle taal, hulle staan vir hulle kultuur, hulle sê, ons sal nie ingeen nie, dis ons taal, dis ons kultuur, en luister wat ek nou sê, en dis, luister wat ek nou sê, 'n volk wat nie meer geskiedenis het nie, het nie toekoms nie. Vat die geskiedenis weg, onthou jy vir Daniel, Nebukadneser het hulle geskiedenis weggevat. Hulle moet die taal van die Galdeërs moet hulle praat. Hulle moet die gode van die Babiloniërs gaan doen, want hulle moet vergeet van waar hulle kom. En iemand wat vergeet van waar hy kom is op pad nêrens toe nie. Nee, jy luister nie na my. Jy wat nou inluister na my. As jy nie weet waar jy vandaan kom nie, sal jy nie weet waar jy op pad is nie. Dis die waarheid.
'n keuse wat jou dien van God bepaal. Op Karmel is daar 'n dominee Elia. Hy staan voor die volk en hy sê vir hulle vandag: "Hoe lank gaan julle nog hinker tussen twee gedagtes? As God God is, dien hom. En as julle afgoder dat die God is, dien hom." En hy sê: "Maar ek gaan God dien." En weet julle wat, op daardie dag het daar 'n skeiding gekom tussen hulle wat maak asof en hulle wat regtig doen. Daar's te veel maak asof. Maar weet julle wat? Elia het daar gestaan vir die volk. En dit het tyd geword dat ons kerk, en ek sê dit nou met al die verantwoordelikheid wat ek het, ons kerk het begin afgewater geraak. Ons het begin verskoning vra dat ons glo in die Bybel. Ons begin verskoning vra dat ek glo in Jesus. Oukies, luister mooi na my. Ek is teen geen godsdiens nie. Geen godsdiens nie. Maar ek is vir Jesus. Want hy is nie 'n godsdiens nie. Hy is 'n persoon. Want ek het nie 'n godsdiens nie. Ek het 'n persoon. Die wêreld glo aan godsdienste. Ons glo aan 'n persoon. Die seun van God wat gekom het om te sterf en ons vry te maak van sonde. En ek glo dit. En ek vra nie verskoning nie. En as hulle tevrede is met hulle godsdienst, hulle is tevrede om 3 keer 'n dag te bid en te doen wat hulle wil doen, dan sê ek, doen dit. Maar ek is vir Jesus. Want Jesus red jou. Jou godsdienst gaan jou nie red nie. Jou godsdienst gaan jou nie helbring nie. Maar Jesus gaan. En dit het tyd geword dat ons kerk ophou met hierdie slapgees. Ons is verskoningvraers. Ons wil die wêreld wil ons tevrede stel. En daarom moet ons nie betrokke raak in goed in die wêreld waar hulle stry en beklei nie. Dat hulle beklei en stry. Ons stry nie. Ons verkondig. Ek stry nie teen goed nie. Ek verkondig Jesus. Jesus, Paulus gesê, ek het my voorgeneem om niks anders te doen as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. En ek staan daarvoor my hele lewe lank. En dit het tyd geword dat ons saam met Elia sal staan vir wat ons glo. En dat ons uiteindelik by die plek sal kom waar mense sal respek hê vir ons. Ek wil hier mooi weet. 'N wêreld het nie respek vir mense wat nie staan vir waar hulle glo nie. En ek is bang hier baie hartseer dat daar dominees op kansel staan wat nie preek nie, maar verskoning vra. Wat staan op die kansel en die evangelie afwater sodat almal tevrede sal wees. Moenie mense ontstig nie. Moenie mense ontstel nie. Maar Jesus het sy lewe gegee vir wat hy geglo het. En daarmee sluit ek af. 'N keuse vir Jesus. 'N keuse vir Jesus. Want Jesus is nie 'n godsdiens nie. Jesus is 'n persoon wat gekom het om ons vry te maak van sonde. En daarom staan dan Johannes 6 vers 47. Hier sê Jesus: "Voorwaar, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, het die ewige lewe." Hoor julle? 'N keuse wat jou ewigheid bepaal. Daar's keuses wat jou lewe hier en nou bepaal, maar jou keuse vir Jesus gaan jou ewigheid bepaal. En daarom sê Jesus: "Voorwaar, voorwaar, ek sê wie in my glo, het die ewige lewe." Nie wie glo in 'n godsdienst nie, nie wat glo in 'n ideologie nie, nie wat glo in 'n filosofie nie, maar glo in my. Jesus. Ek glo geen filosofie nie. Ek glo geen ideologie nie. Ek glo in Jesus. Want dis hy wat gekom het. En hy het sy disippels geroep, almal, volg my. Matteus, Levi, Tollek. En hy volg hom. Hy sê vir sy gees, klim af. Ek moet vandag by jou tuis gaan. Jy sien, ons dwing nie mense nie. Ons pamperlang nie mense nie. Ons smeek nie mense nie. Nee, glad nie. Ek sê net vir mense, volg Jesus. En as hulle om nie volg nie, sal keuse. Hoekom moet ek hulle pamperlang? Hoekom moet ek by hulle huis gaan sit en smeek? Ek doen dit nie. En as mense wat verwag ek moet hulle kom nie kerk toe nie, nou moet ek vir hulle gaan smeek om kerk toe kom. Hoekom moet ek dit doen? Hulle het mos hulle keuse gemaak. As jy nie kerk toe wil kom nie, is jou saak. Ek gaan nie pleit nie.
Ek gaan nie Sabbat nie. Jy volg Jesus of jy volg hom nie. En as Jesus volg, dan wil jy saam met die gelowiges wees. Moet nie die onderlinge byeenkomste versuim nie. En ek beklein nie met mense wat die kerk toe kom nie. Dis julle keuse. Ek respekteer julle. Maar ek sê net, ek kies Jesus. En as Jesus kies, dan volg jy hom. Jy volg die mense wat hom dien. Ek hoop net, julle gaan na hierdie preek vir julle self sê, die evangelie is so eenvoudig. As die evangelie ingewikkeld word, is ons bezig met die filosofie, met die ideologie. Die evangelie is verskrikkelijk eenvoudig. Glo in die Heer Jesus Christus, jy sal gered word. Die tronkbewaarder vraag vir Paulus, wat moet ek doen om gered te word? En nie kan katkeseer, gaan die rechte kerk toe en kom elke sondag kerk toe. Nee, niks daarvan nie. Hy sê, glo in die Heer Jesus Christus en jy sal gered word. En mag die Heere gee, dat jy weet, jy gaan woensdag 'n keuse maak. Die kruisie wat jy trek is 'n keuse wat jy gaan maak. En daardie keuse is 'n konsekwensie. Onthou dit. 'N konsekwensie. En ons is die produk van die keuse wat ons maak. Mag die Heere gee, dat jy nie by die huis gaan bly nie, want ek dink dis onverantwoordelik. As jy kan stem, dan gaan stem jy. Jy maak jou kruisie. En jy gaan maak jou kruisie met God in jou hart. Jy maak 'n kruisie, omdat jy glo in Jesus. En sonder Jesus, maak ek geen kruisie agter geen party se naam nie. Want ek volg Jesus. Mag die Heere gee, dat ons keuse woensdag 'n verskil gaan maak. Amen. Here, baie dankie, dat ons hier by mekaar is. Nie omdat ons teen iets is nie, maar omdat ons vir iets is. Dat ons nie stry en beklei en veg, maar dat ons glo. En dat ons deur geloof meer as oorwinnaars is. Ek kom bid vir woensdag. En ek kom bid dat almal die wette van ons land sal respekteer, dat ons almal sal gun om te kies wat hulle wil kies, en dat ons maar net dit wat ons glo sal uitleef. En ek wil toch vra, Here, sal u vir ons asseblief deur woensdagse stem 'n uitkoms gee in hierdie land, sodat ons en ons kinders kan uitsing en uitjubel, sodat die erwe van ons vaders vir ons kinders erwe bly. Knegte van die Allerhoogste teen die hele wêreld vry. Amen. Ek stuur die huis toe met die priesterlike seën. Mag die Heere jou seën en jou beskerm. Mag die Heere sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Heere sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee. Amen.